Wanneer jy 'n breukemier gegee word, en jy moet die breuke met mekaar vergelyk, so sê nou maar hulle wil hê, jy moet 'n derde en kom ons sê nou maar 2/5 met mekaar vergelyk. Dan kan jy nou gaan kyk na daardie breukemier en sê, 'n derde, die eerste breuk, sal daardie blokkie wees, wat ek daar kan trek. Dis 'n derde, en 2/5 sal 2 van daardie 5 blokkies wees. So met ander woorde, daardie gaan my 2/5 gee, en dan kan jy duidelik sien, dat daardie blokkie is verder na regs, hy's groter of hy's langer as daardie blokkie. So met ander woorde, ons weet 2/5 is groter as 1/3, en dan kan jy dit gaan inskryf met die ongelykheidsteken. 2/5 van die regterkant af gelees is groter as 1/3, of 1/3 is kleiner as 2/5, as jy hom van die linkerkant af lees. Maar jy moet ook weet, hoe om daardie breuke met mekaar te vergelyk deur 'n KGV te gebruik. So met ander woorde, jy moet gaan kyk, watter getal kan 3 en 5 indeel, en in hierdie geval sal dit 15 wees, so jy gaan vir jou 2 nuwe breuke maak, ekwivalente breuke, wat al twee op 15 is, en dan kyk jy doodeenvoudig na die getalle bo die lyn. Watter getal bo die lyn is groter, en watter getal onder die lyn is kleiner, maar dit is belangrik dat jy 2 ekwivalente breuke sal maak op 15, of dan op die KGV, afhangende nou van die breuke wat jy mee werk. Jy moet 'n KGV kry, kleinste gemeenskaplike veelvoud, en dan moet jy die ekwivalente breuke daarvolgens opstel, en dan kyk jy net na die getalle bo die lyn.